Thank you for calling your vet couple, is what you want. Ons is nog nie oop nie. Oom Tiger. Oom Frik. Nee, jammer, hy is nog nie hier nie. Hou net aan. Ek soek net iets om mee te skryf. Exotic erotic dancing, core handy man. Ja, tabo. Ja, oom praat maar. 442669 Pretoria vra vir Coco. OK, ek se vorm. Ja, wat? Mandy se nommer. 4546969. Plezier oom. OK, bye. How's it Vienna? Ons is nog nie oop nie. Ek weet, ek het net vir julle die goeie nuus kom vertel. Wat se nuus? Sien jy dit? Jy het gewig verloor. Sivilien. My ring. Ek het promotion gekry. Ek is nou 'n sarge en my call sign is nie meer 07 nie, maar 06. Geluk. 06. Thanks man, om my liewe sarge. Nou kan jy dit seker bekostig om my die R30 terug te gee wat jy my skuld, sarge. Einde van die maand. My volgende promotion is natuurlik lieutenant en dis dieselfde as 'n graad. Die is dieselfde as 'n technikon diploma. Ek sal like om enige diploma te kry. My ouers sal so trots wees op my. Ek sien hoe checkie goeie my rang. Dit doen iets aan hom. Enigste sertifikaat wat ek ooit gekry het was 'n groen een en staan dit 1 by 'n kunstwedstryd vir voordrag, 'n sertifikaat van Merite. Ek dink ek moet 'n party reël om my promotion te vier. Miskien kan ek om Vetkok se arm draai laat ons die party net hier gooi. Ek kan die resitasie nog goed onthou wat ek moes opsê. Help vir julle onthou dit nou. Moes die babie verhoog hier voor al die mense gestaan het dit onthou het. Hoorie, ek sal later weer draai maak. Saats kan nie op die eerste dag laat wees nie. 06, ek herhaal 06, reporting for duty, Elvis Kadelwe. Gerrit het 'n goue sertifikaat gekry, Martin ook. En Tabo en Tommy elkeen 'n silwer een. En ek 'n groene sertifikaat van Merite. Die sinagoge is vol geprop met mans met swart kuiltjies op. Die horing blaas, die kantoor sing en elkeen dink sy eie ding. En net daar hak ek vas met 'n grin op my bakkies wat lyk asof ek in my broek gebol het. Plaas ek shut up en loop, maar nee, ek maak my eie woorde op. Die kerk is ook net so vol met 'n handvol grys uit die handamp. Die dominee speel gitaar. Die gemeente klap hande en dans met mekaar. En ouma en oupa sit op die stoep. Is ten minste 'n silwer een werd bliksems. Jy was privileged. By ons kunswedstryde het ons gunsertifikate gekry. Daar was net gesê, "Hé, maar jy's ou gat, hier's vir jou 'n lollipop." Die goue sertifikaat wenners het eure kleure gekry. So 'n balkie op jou baadjie voordrag. Ek moet nou gaan. Wil jy vir die gewone kids konstabels 'n bad example wees nie? Hoor jy, het al die kinders, selfs die wat hulle woorde vergeet, ook lollipops gekry. Almal. In belang van wêreldvrede het ek besluit om na kliniek toe te gaan. Gaan daar kyk na 'n film oor die geboorte van 'n baba. In detail, hulle wys alles. Weet dan die poppie dit. Maar sy gaan saam. Sy dink ek kan dit nie vat nie. Maar sulke goed worry my mens nie. Het hierdie flieke ouderdoms beperking? Natuurlik, ek sou so dink. Dit is dan 'n mediese kunsfilm. Was Bobo. Sy moet nie laat wees nie. Poppie is nou hier en dan moet ek wag. Haar maat gebel, daar's 'n probleem. Wat se die keer? Nee, Bobo het die naweek 'n liefdesteleurstelling gehad, want haar lover Rahul is mos met Spiro se dogter getroud. So wat? Soos ek verstaan het, Bobo nie veel vir hom gevoel nie. Soos ek verstaan het, hy meeste van die voelwerk gedoen. Hy, ons werk hier met kos. Bobo kon die spanning nie vat nie, te vat sy die bus Durban toe. Maar jy kan mos nie alleen nie. Dit beteken dat ek onmoontlik nie saam met Poppy na die kliniek toe sou kan gaan nie. Hoe lank gaan sy weg wees? Tot volgende maandag. Maar is nie te lank nie, ek is seker Poppy sal verstaan. Maar sy het van my so Ellen gevra om ons te kom uithelp. Hoekom? Sy wou seker nie drop nie. Maar nou drop sy my. Ek dog oom sê oom worry nie oor sulke goed nie. Ek is net nie lus vir fliek vandag nie.
Amper vergeet ek. Oom Tiger het gebel. Hy sê oom het daai nommer in Pretoria bel. Dis Loftus se kaartjies kantoor. Vra vir Coco. Sy werk met die seisoenkaartjies. Sy sê vir oom kan help. Okay, dankie. Ek sal later bel na die film. Oh, hallo strangers. Toe Boebo my vra om die weekie toe kom help, was ek so opgewonde soos 'n bakvis by 'n bikini kompetisie. Ag, net om bietjie weer uit die huis uit te kom, make-up aan te sit, mense te ontmoet, bietjie te flirt. Ag, sal om heeldag met doeke en bottels agter babies aan te hardloop. Dis raak soos 'n robot, blaas. Jou verstand skakel af. En toe jy en Gawie 'n tweeling. Ja, hulle is al amper 'n jaar oud. So sweet. Maar hulle maak my mal in daai huis. Laat Gawie bietjie saffer. Mans weet mos nie wat dit is om babies op te pas nie. Ek weet nie eens wat jou seentjie se naam is nie. Ons het hulle maar na Gawie se pa vernoem. Phoenix in Arizona. Is dit Gawie se pa se naam? Nee, maar hulle het dieselfde van. Moerdijk. Ah, sê. Geniet dit. Ek hoop julle wen vanmôre. Sjelle. Oh, so lekker om weer tussen groot mense te wees. Slag 'n intelligente gesprek te kan voer. Plaas om heeldag te moet skree. Moenie. Jy moet liever nie die customers vetkoek vir hulle in sulke klein stukkies neem. So, dis presies wat ek gesê het, 'n robot. Sorry. Mors jy nie jou kos? Is jy reg om te gaan, frikadel? Hi, Sue. Dis lekker om jou weer te sien. Kyk net waar staan die boepie al. Is jy seker dis jou eie? Natuurlik, Sue Ellen. Ek word partykeer oor myne. Oef, lelik hy mens hom. Gawie se familie is mos seker lelike mense, daar van die Noord-Kaap af. Gawie, vreeslik lelik. Ek moet seker dankbaar wees, daar's net een hier in en nie soos die verrassing wat jy gekry het nie. Poppie, ons werk hier met kos. Kry jou sleutels, ons moet ry. Man sal nooit verstaan nie. Ek het een van daai nuwe keisers gehad, 'n bikini kat. Ag, sê so ou lyntjie, mens sien dit skaars. Was jou man daar? Ek en Frik stry nog. Hy sê hy weet nie of hy dit sakke uitstaan. Papie was daar, maar useless. Eers raak hy hysteries, toe moes ek hom 'n paar taai klappe gee. En toe pas hy uit. Laaste klap was per ongeluk met 'n toevuis. Frik moet daar wees. Ek gaan nie alleen deur hierdie ding nie. Ek is so vies vir Gawie. Ons het nie eens een foto nie. Toe val uit die kamera flenters. Nee, ek glo nie ek wil 'n kamera naby hê nie. 'N Geboorte is te persoonlik. Ons weet nog nie eens of ek daar sou kan wees. Jy gaan. Nee, kyk, as alles nou eers verby is en ons weet alles is alraait. Ja, of jy laat hy nou al sy vingers en tone en al daai ander goed hê dan. Dan sê ek begin kiekies vat. Kom, ons gaan laat wees. Is julle seker julle sal kan koop sonder my? Ja, kom Frik. Jy gaan aan oor Laity, Laity. Wat as dit 'n dogtertjie is? Nee, ek worry nie. Solank sy nie omgee as haar naam naas is nie. Borsie, bring my ijskream toe. OK, wat 'n flavour is om Frik al weg? Ja, maak 'n 2 scoops rum en raisin. OK, maak skryf dit op. Hi, Vetkoek Paleis. Gawie. Nou, maar waar sit jou oë? Jy het seker weer video's gekyk. Ek is nou daar. Ek moet onmiddellik huis toe gaan, daar's 'n krisis. Wat 'n krisis? Dis 'n noodgeval. Ek het vir Boebo gesê ek sal hier kom help, maar my kinders kom eerste. Phoenix het vir Arizona met 'n battery op die lip gegooi. Miskien 'n paar steke nodig. Gawie dalk ook as ek met hom klaar is. Maar nou sit ek met 'n krisis. Hallo ma. Wat bedoel sy net nee? Sheridan. 06. As my baas my vang laat ek hierso werk terwyl ek eintlik buite moet loop en niks doen nie, gaan hy vir my die mout. Dis net totdat hom Frik terugkom, hulle behoort nou enige oomblik hier te wees. Is julle doodseker julle wil hierdie peri peri min sê? Ja, mam. Okay, moenie sê ek het julle nie gewaarsku nie. Dankie, mam. Lekker groot vulle skoene wag tot daai peri peri begin prat. Ag, pop. Hou asseblief net so. Ek
Exotic erotic dancing, call Randy Mandy. How's it, auntie? Vienna, ek's weg, oom vet koeks terug. Waar is my hokkie tokkie? Hier. Hallo, auntie Poppy. Waar is om vrik? In Itoti, kom gee ek moet wei. 07-06 to Enterprise. Beam me up, Scotty. Waar is Ellen? Daar was 'n probleem by huis met haar kinders. Sputnik het vir Arizona geklap te slikke 'n battery en so iets. En toe kom help Sheridan. Ek moes 'n plan maak. The show must go on. Ek weet nie wat Frik se met jou sou gemaak het nie. Hoe was die fliek? Opvoedkundig. Ag, wil jy nie vir my 'n bietjie tee bring nie asseblief? No problems. Vul hem met my nou lanklaas so ontstel. Het amper uitgepas. Iets vir jou? Nee, dankie. Ek weet nie of ek daai dag wat ons baby kom beskikbaar sal kan wees. Jy sal, dik Frik. Het die film jou ook ontstel? Nee. Wat dan? Nou is nie die tyd of die plek om daaroor te praat nie. Okay. Waar is Worsie? Ek is terug. Is alles alright hier? Natuurlik, want die poppie se teer. Dink oom die plek sal uitmekaar val as oom nie is nie. Hoekom is almal so aggressief teenoor my vandag? Miskien omdat jy so agterbaks is. Jy was heeltemal alright in die kar, selfs vriendelik. Is dit weer die hormone wat so tekeerig? Nee, Frik. Dis eerder jou hormone wat tekeerig gaan. 'n Mens kan 'n man mos ook nie vertrou nie. Waarvan praat jy? Ek het mos gesê die nou nie die hier nie. Poppy, sê my net asseblief, wat is dit wat jou so so liderlik omkrap? Is dit iets wat iemand verkeerd gedoen het? Nee, Frik. Dis iets wat jy verkeerd gedoen het of nog gaan doen of ag, ek weet ook nie. Sorry. Ek het net my oë toegeknyp toe hulle die naaldstring knip. Maar vir die res het ek alles gesien soos ek jou beloof het of ek nou daaroor gaan nagmerries kry of nie. Dit gaan nie oor die film. Ek is ontstel hieroor. Dit het jou baadjie se sak geval. Wat is dit? Dit is niks. Ek wil vir my perle seisoenkaartjies kry. Seisoenkaartjies. Ja, baie goedkoper as om elke keer te moet betaal. Wat? Oom, mens kan dit seker van 'n man verwag? Nou dat sy vrou soos 'n bus lyk. Moenie verbaas wees as jy vanaand by die huis kom en ek het my goed gepak en geloop nie. Jy's net so kommend soos jou pelle. Poppy, wat? Die dokter het gesê ek moenie worry as hy so skielik onredelik raak nie. Exotic erotic dance, call Randy Mandy. Ek gaan daai lady verwrig. Laat. Poppy, Poppy. Hey nou. 10 minute voor as jy hoor en ek sal weer alleen. Ma, luister net eers voordat maar die foon neergooi asseblief. OK. Ma, kan ma dit in ma se hart vind om ma se enigste seun vir 'n uur of twee in die winkel te kom uithelp? Nee. Sheridan 06. Oom Frik, kom bys toe. Toe, move it, voor ek kwaad word. Vir my lyk dit asof oom al kwaad is. Asseblief, Frikadel. Nee, wag. Wie se handskrif is dit? Ek weet dis nou nie eintlik skoonskrif nie. Wie se handskrif is dit? OK, ek weet ek skryf soos 'n krap. Ek is skaam om te erken dis myne. Nee, dis sy handskrif. Hy skaam om te erken dis sy handskrif. Hy skryf soos 'n krap. Ek het gehoor, Frikadel. Die hele Nigel het gehoor. Wat staan daar? 442669 Pretoria vra vir Kouka. En wat beteken dit? Ek het hom al gesê. Sê weer dat Antie Poppy ook hoor. Dis 'n boodskap van oom Tyler. En wat sê die boodskap? Dat oom Vermilo by Ellis Park moet bel. Kouko by Loftus. OK, Kouko by Loftus. Oom maak my senuwee agtig. Oom moet haar bel vir seisoenkaartjies by daai nommer in Pretoria. Nee. Seisoenkaartjies vir rugby. Ek
sal 'n bietjie my skrif oefen. Dit het niks met jou skrif te doen nie, Worsie. Nee, dit het te doen met wat hier voorop is. O, moenie daaroor worry nie. Eens 'n stukkie papier wat ek kon kry om op te skryf. Wie se kaartjie is dit? Mandison. Baie oulike danseressie. Vreeslik double jointed en soepel. Sy kan 'n bommel kiesie maak in die Splitsland. Nee, wat ek bedoel is, hierdie kaartjie sommer hier iewers in die winkel rondgelê. Dalk naby die til. Ja, auntie, naby die til. Het dit sommer net daar gelê? Nee, ek het dit naby die til in my broeksak gekry. Wie het die kaartjie vir jou gegee? 'n Baie goeie vriend van my, Tabonel. Jy kla oor my vriend. Kyk wat so 'n vriend het hy. Ja, goed, goed. Miskien het ek te gou die verkeerde afleidings gemaak. Steeds daar nie vir my so maklik om my emosies te beheer. Maar is alles nou right, pop? Ja, sorry. Jy weet mos ek se my nie ophou met sulke common rubbish nie. Veral nie nou nie. Mandy is Tabo se niggie. Sy eet baie curry. Sy's 'n kort swart haar oom Kenna. Sy's een wat nou toets of oom Kili reg is te doen. Sy spreek oom Kili. Môre, Bosman. Dink oom. Oom kan sommer net 'n bol deeg soos 'n prop in my mond druk en daarmee wegkom sonder om eens te sê oom is jammer. Jammer, Worsie. OK, ek bly dis nou agter die rug. Hoe voel aan die poppie vanoggend? So. As 'n vrou verwag, raak hulle baie moeilik. Jy mag geduldig wees en mooi na hulle kyk. En liewer jou bekke. Weet dan die poppie oom praat so uit die huis uit. Man, ek praat in die algemeen. Ek en poppie is baie gelukkig getrek. Meeste van die tyd. Soms. Nie gisterand nie. Kom al weer vir arme antie poppie ontstel. Maar net oor ek 'n seisoenkaartjie wil koop vir die rugby by Loftus. As jy dit sê, ek gaan nou elke Saterdag. Dis net vir die belangrike wedstryde. En net wanneer Poppie en die baba my nie by die huis nodig nie. Môre môre mense, moenie paniek nie. Vandag is ek heeldag hier. Ek het kinders na my ma toe gevat. Gaaf ek hom gisterand nie genoeg om verskoning vra nie. Hy het my full body massage gegee. Tingle nou nog. Dis Sputnik in Las Vegas, all right? Dis Phoenix in Arizona, pampoen blaas. Ja, wat kinders is mos maar so geniepsig. Arizona het twee steke net so dik lip. Phoenix se boude brand so bietjie. Het jy hom gewiks? Hy het te veel orange juice gedrink, nou het hy acid tummy. Hey, dis werk jy moet kos. Wag tot die baby eers daar is. Al die queasiness verdwyn vinnig as mens eers moet begin doeke omruil. Ek het 'n idee. Voer hom net poeiermelk en hoef om hom net af te stof. Julle nie werk nie. Hallo Vetkoekpaleis. Hallo Tiger. Ja, jy en die ouens maar vir julle gaan seisoenkaartjies kry. Moet die baba wat op pad is, lyk dit nie of ek die volgende paar seisoene by Loftus gaan uitkom. Ja. Dis soos iemand wat 'n houtpen deur my hart druk. OK. Bye. Kan dalk maar die rugby op TV kyk. Vergeet dit. Phoenix en Arizona gaan die dak af as daar enigiets anders behalwe cartoons op TV is. Wat probeer jy vir my sê? Maak nie saak wie in die huis wat op TV wil kyk nie. As 'n baby besluit dis tyd vir Bugs Bunny, dan is dit. Vetkoekpaleis, hallo. O, hallo Ella. O, dis gelukkig. Hy is hier. Dan kan jy hom sommer self vra. Worsie, telefoon. Dis jou ma. Sy wil weet of... Ek wag al lank al vir hierdie kans. Nee! Sy bietjie van 'n eie medisyne proef. Voel dit om sommer net so afgejak te word. Jou pa het in 'n raffle by die werk 'n CD-speler gewen. Sy wou net weet of jy dit nie dalk wil hê nie. Wat sê die dokter? Is alles oukei? Ja, jy moet volgende keer saamkom. Ek het die hartjie sien klop. Nooit, waar? Op die skerm, ultrasound. Kyk. Hier is 'n foto van ons baba.
Hoe werk dit? Ek verstaan nie mooi nie. Daar, kyk. Daar's ons baba en daar's die hartjie. Ek kan nie uitmaak of dit 'n luitie is nie. Ek kan dit tog gesien die frikadel. Eers oor 'n maand of so, maar ek wil nie weet nie. Ek wil. Ek moet my kamer uitverf. Ek wil dit nie twee keer doen. Miskien is jy reg. Dan kan mens ten minste nou al die regte kleertjies en goetertjies koop. Ek wil jy sê jy moet saamkom, hulle die oulikste ou baba goetjies by Pregger haal. Nou, by Rugby World het hulle sulke klein baby grootjies in provinsiale klere met die nommer agterop als. Ja, 'n titi bottel wat lyk soos 'n bierblik. Dis ja. 'n oulike klein rugby balletjies. Hou se nog vir koerantie. Hou se. Lyk dit. Die strepe pas seker by my oë of hoe? Nee, ons het gehoor. Geluk, Sarge. Geluk, Sheridan. Dankie, dis hier hoekom ek oom se arm wil kom draai. Ek beplan 'n party en ek het gereken die joint sal die beste daarvoor wees. Ons hier die joint uit vir partytjies, maar jy koop die drank hier. Nee, maar bakgat. En dan het ek ook gedink siende dat jy die goose aanbeveel dat ek hard kry om hierse vir ons 'n show te kom gooi. Watter goose wat hulle aanbeveel? Mandy Nell. Sy doen exotic erotic dancing. Nie hier nie, oor my dooie liggaam, dik vrik. Maar jy adverteer daarin. Sit daai kaartjies in elke takeaway pakkie. Ons doen wat? Bosie, kom hier. Ja, oom. Nee, maar hoe weet my so kielie weggezet? En nou so'n glipsie, oom. Ek het so gedink. Van wanneer af sit jy Mandy se kaartjies in ons takeaways? Julle week al, sy's vreeslik dankbaar, sy's al vir 'n maand vooruit bespreek. Jy hou onmiddellik op daarmee. Die Vetkoekpaleis is nie 'n poskantoor vir danseresse se visitekaartjies nie. Ek wil nie my besigheid aan so iets koppel nie. Hier eet families hierso. Kerkmense ook. Sies. Antie Poppy is baie kwaad vir jou. Antie Poppy? Ja, worsie. Sies. Ja, Wena, sis. Sis, jou klein pervert. Blaas. Jy is 'n boelie. Ek. Sorry mense, sorry, maar julle is al 'n uur oor die tyd wat julle bespreek het. Ons moet nou toemaak. Ons kan altyd die party in my flat gaan voortsit. Follow me. Laat wy maar raai, balke toe. Ja, hy sou kyk. Môreoggend 7:00 bel ek hy luit die wakker. Dan kan ek hom help skoonmaak. Jy's seker gedaan. Jy moet dit nou kalm vat. Kry jou jersey dan gaan ons huis toe. Hier. Ek wou dit eers by die huis vir jou gee, maar nou is ook 'n goeie tyd. Wat is dit? 'n Seisoenkaartjie vir loftes. Maar ek en die baba wil jou nie elke Saterdag onder ons voete hê nie. Ek weet nie hoe om vir jou dankie te sê nie. Ek weet.